Die persoon wat sê dit kan nie gedoen word nie, word gewoonlik onderbreek deur die persoon wat dit nou net gedoen het. Baie keer sal mens coaching vriende kry wat vir ons sê, maar my dokter het vir my gesê ek gaan lewenslank op hierdie medikasie moet wees. En dan met die kar in die voordeur kom hulle af van die medikasie af. Natuurlik met die dokter se toestemming, want die medikasie is te sterk. En dit is wat ons sien op die kar in die voor en kietel word coaching. Iemand wat sê dit kan nie gebeur nie, word gewoonlik onderbreek deur iemand wat nou net dit gedoen het. WhatsApp my, coach al vir 6 jaar op die kar in die voor dieet, gesertifiseer deur Rivero.health, en jy kan my op jou WhatsApp hê. Ek werk dwarsdeur. Ek werk die 26ste, 27ste, 28ste, 29ste, 30ste, 31ste, 1ste Januarie. So WhatsApp my, dan doen ons 'n coaching sessie. Ons doen nou mindset 36. Vrydag aand 6 uur. Ons het sopas die inflammasie bootcamp klaargemaak. Dit was kragtig geweest. Kragtige aanbieding wat ons daar saam met al die coaching vriende gehad het. Dankie vir almal wat daar was.